Vandaag maak ons 'n hoender en sampioen pastei. Ons begin met die broskors deeg. Jy kan 'n kitsdeeg gebruik, maar dit is baie maklik om self deeg te maak. Gooi die meelblom in 'n bak en gooi dan die blokkies botter by. Gebruik 'n mes om die blokkies kleiner te kap en dan wryf die botter in per hand. Jy weet jy is klaar wanneer die botter en meelblom soos broodkrummels lyk. Skink by 3 eetlepels koue water en gebruik 'n mes om dit in te meng. As dit 'n bietjie te droog is, skep nog 'n eetlepel water by. Moet nie die deeg te nat maak nie. Sit die deeg in kleefplastiek en sit dit in die yskas vir 30 minute. Om die pasteivulsel te maak, strooi 'n bietjie olie in 'n braaipan en gooi dan die hoender en knoffel by. Braai totdat die hoender net gaar is en gooi die sampioene by. Wanneer die hoender en sampioene amper gaar is, gooi die meelblom en hoender ekstrak by en meng. Voeg die melk by, geur met sout en peper en gooi dan die room en suikermielies by en meng. Plaas in 'n oondbeware bak. Vat die deeg uit die yskas en sit dit op 'n bord of die werkvlak met 'n bietjie meelblom. Rol die deeg met 'n rolpen so 'n halwe sentimeter dik. Plaas die deeg op die hoendervulsel en sny die oorhangende deeg af met 'n mes. Sny 'n paar kruise op die deeg om die stoom uit te laat. Jy kan die oorskiet deeg gebruik om versierings te maak. Verf die deeg met geklutste eier. Sit die pastei in 'n 200 graad oond vir 20 tot 30 minute totdat die deeg goue bruin en gaar is.